Goeiemorgen liefdes op hierdie dinsdagochtend. Ons gesels hierdie week oor ontsteld wees, oor ontsteltenis. En vanmorgen lees ons Psalm 4. Dit is ook een Psalm van David. O God wat aan mij recht verskaf, antwoord mij als ik roep. Toen ik in die nood was, het U mij bevry. Wees mij ook nou genadig en hoor mijn gebed. Hoe lang gaan jullie my eer nog skend, mense? Gaan jullie valsheid lief hee en voorkeer gee aan leens? Besef toch dat die Heere wonders gedoen het vir die wat aan hom getrouw is. Die Heere hoor as ek na hom roep. As jy ontsteld raak, moet nie sondig nie. Dink in stilte daar oor na as jy gaan lee en laat dit daarby. Julle moet die offers bring wat julle aan julle voorgeskryf is en julle moet op die Here vertrou. Daar is baie wat sê, wie sal dit weer met ons laat goed gaan? Wees ons toch weer goedgesind, Here, help ons. U het my reeds groter vreugde laat belewe as wat daar by mense is wat koring en wyn in oorvloed het. Nou kan ek onbesorg gaan lê en dadelijk aan die slaap raak. Want, Here, U alleen laat my veilig woon. Wat is ontsteltenis? Ontsteltenis is definitief wanneer jy in jou eer gekrenk word. Want om in jou eer gekrenk te word, is letterlik karakter sluipmoord. En daar is mense in hierdie wêreld wat uitstekend is met karakter sluipmoord. Moord ja, want dit is altyd kwaadwillig, moedswillig, liefdeloos, wreed en in meeste gevalle ongevraagd en onregverdig. Maar mense doen dit. En ek is seker, baie van julle wat vanmôre hierna kyk, het dit al ervaar, soos David ervaar het, en hy roep my net uit, hoe lang gaan julle my eer nog skend, mense? Gaan julle die valsheid lief hê in plaas van die waarheid? Ongelukkig is karaktersluipmoord 'n algemene menslike praktyk. Mense boelie, mense skinder, verkleineer, kritiseer, ignoreer, kyk neer op ander. En dit alles is om mense in hulle eer te krenk. En natuurlik is dit ontstellend. Wat ek sien is wanneer hierdie ontsteltenis oor mense kom, lei dit tot onttrekking, skaamte, baie diep persoonlike pyn, vreesagtigheid en selfs bitterheid wat kenmerkend word van iemand wie in sy eer gekrenk is. As jy in jou eer gekrenk word, dit is die een ding wat die mens nie makkelijk vergeet nie. Maar hoor wat sê David. Hy sê net vir die mense, besef toch dat die Here wonders gedoen het vir die wat aan hom getrou is. As die Here aan jou wonders doen, maak het nie saak wat mense van jou sê nie. In vers 5, as jy dit in die ou vertaling gaan lees, dan sê hy sidder. Met ander woorde, ervaar dit. Vrees dit self. Wees diep ontsteld hieroor. Maar moenie sondig nie. Moenie jouself skuldig maak aan dieselfde ingesteldheid nie. Moenie dieselfde posisie inneem en dieselfde dinge doen as wat hulle wat daarmee besig is, wanneer hulle karakter sluipmoord pleeg. Moenie dieselfde doen as hulle nie. Moenie kwaad met kwaad vergeld nie, sê die woord. En dis wat David hier bedoel. Hy sê moenie sondig nie, sidder ja, voel dit, ervaar dit. Maar moenie dit doen nie. Hy sê, dink in stilte daaroor na as jy gaan lê en laat dit daarby.
Want jy sien sulke karakters sluipmoord, kom in ander mense se persepsies van jou, kom uit die harte van mense wat liefdeloos is, wat goddeloos is, wat hulle nie steur aan die 11de gebod, die gebod van die liefde nie. Wat dink die 11de gebod is maar net 'n aanbeveling in hierdie lewe. Daarom jy, kind van God, wees ontsteld, ja, besef dit, besef waar dit gaan, besef dat jy in jou eer gekrenk is. Dink daaroor. Gaan lê en laat dit daarby. Want jy sien, jou eer in die oë van die Here kan nooit verander nie. Maak nie saak hoe jy gewond word deur onnadenkende, wrede mense nie. God eer jou en koester jou. Laat het daarbij. Shalom.